goue da. Baie welkom by ons laaste les van ons leierskapskursus. Vandag praat ons oor wat dit is om meer as net 'n leier te wees. Deur hierdie hele reeks het ons gekyk na hoe ons kan oefen om beter leiers te wees. Ons het ook na 'n paar leiers in die Bybel gekyk en hoe hulle hulself opgeoffer het om ander mense te help. Maar tot vandag toe is die beste voorbeeld wat ek al ooit kon kry van 'n perfekte leier Jesus. Die storie begin aan die begin van alles toe God alles gemaak het. Hy het ook vir Adam en Eva gemaak. En deur sleg te besluit het Adam en Eva se verhouding met God baie skade gelei. Toe Adam en Eva die keuse gehad het of hulle saam met God se plan gaan of hulle eie ding doen, het hulle teengod gekies. Vandag nog kies ons teengod. Ons doen sonde, soms sonder dat ons dit eers bedoel, maar ons is stak daarmee. Deur die eeue het God amazingly nooit die mense afgeskryf nie. Die hele Bybel is vol van stories van hoe God die mense reghelp. Vir 'n tyd gaan dit goed en dan kies die mense weer om teen hom te draai. En op 'n punt het God besef dat iets drasties gedoen moet word om die mensdom te red en help om God boeloe sonde te kies. Dis op hierdie punt wat Jesus, die seun van God, aarde toe gekom het as 'n mens. Terwyl op aarde was, het hy gewys dat dit moontlik is vir mense om vir God te lewe, om hulle eie wil eenkant te sit en om ander mense te dien. Hy was die perfekte voorbeeld van 'n leier. Maar daar was 'n tyd wat dit nodig was vir Jesus om meer as net 'n leier te wees. Hy het ons redder geword. Jesus se sterfte aan die kruis het die bande van sonde in ons lewe gebreek en hy het ons gered van verkeerde keuses. En toe gebeur die beste ding ooit. Hy word lewendig uit die dood. En dit het vir ons hoop gegee. Hoop dat ons saam met hom in ons lewens kan voortgaan. Vandag wil ek vir jou vra of jy al gekies het om saam met Jesus te lewe laat jy hom toe om jou lewe te lei om jou te leer wat leierskap regtig beteken in elke klein deel van jou lewe. God is lief vir jou en daarom het hy vir jou alles gegee. Vandag is my laaste uitdaging vir jou. Vat die kans. Vra vir Jesus om deel te wees van jou lewe en sien Hoe hy alles in jou lewe kan kom verander, vernuwe en verbeter.